Goeiedag almal, ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Woensdag, die 10de Desember 2025. Ons doen die nuus in kollig en ons hoofopskrif vir vandag sê: onwettige vuurwapens stroom die land binne. Nuushooftrekke vir vandag: Louis Lebenberg, weer in die Bronkieshof vandag. Onwettige vuurwapens stroom die land nou erg binne. Verskeie verslaggewers het al hulle lewens in die Gaza-strook verloor vanjaar. Leeu's hoop om op die wenpad teen die Red Bulls Newcastle te kom. Protea dame netbal haal halfeind in Afrika beker. Protea mans vir 74 lopies teen Indië uitgehaal. Misdaadsyndikaate wat Suid-Afrika se swak beskermende landsgrense uitbuit en korrupsie in die polisie is van die hoofredes vir die skerp toenames in die onwettige vuurwapens wat die land binnestroom, so sê professor Faris Jakalia, die waarnemende minister van polisie. Jakalia erken in nog 'n parlementêre antwoord dat die polisie net 16 van die 170 diensvuurwapens wat die afgelope 5 jaar uit die polisie se vuurwapenstoorkamers en kluise gesteel is, al teruggevind is. Sy opmerkings oor onwettige vuurwapens wat Suid-Afrika binnenstroom volg nadat Vusi Shongwe, 'n MKP-lid, by hom wou weet wat hy vasgestel het wat die oorsaak is van die katastrofiese toenames in onwettige vuurwapens in ons land. Volgens Jakalia word onwettige vuurwapens hoofsaaklik vanuit Zimbabwe, Mosambiek, Eswatini en Lesotho die land ingesmokkel. Vuurwapens word versteek wanneer dit gesmokkel word, wat die opsporing daarvan bemoeilik, het hy gesê. Die verbergingsmetodes wat gebruik word, sluit in groot maatdraers wat landvoertuie, lugvrag en seeroute of houers gebruik. Jakalia sê korrupsie binne die wetstoepassingsagentskappe, in hierdie geval die polisie, lei ook tot die nie opsporing van versteekte wapens. Volgens hom word voertuie, vraghouers en besendings uit die buiteland by grensposte deursoek vir onwettige dwelms, vuurwapens, gesteelde gekaapte voertuie, mensehandel en nagemaakte goedere wat smokkelware insluit. Die polisiediens se grenspospolisiering verseker dat nasionale en oorgrensoperasies uitgevoer word deur te fokus op prioriteitsmisdade soos onwettige vuurwapens, gesteelde voertuie, dwelms, onwettige immigrasie, onwettige besendings, onwettige seehulpbronne, edelmetale en stene en veediefstal. Ian Cameron DALP en voorsitter van die portefeuljekomitee oor polisie wou 'n ander parlementêre vraag by Jakalia weet hoeveel diensvuurwapens wat die afgelope 5 jaar verlore uit die polisie se vuurwapenstoorkamers aangemeld is, teruggevind is en wat gedoen is om te verhoed dat dit in misdaadsyndikaate se hande sal beland. Alle polisievuurwapens wat aangekoop word, word met 'n polisiediens logo gemerk en aan toetsing van die geïntegreerde ballistiese identifikasiestelsel, die IBIS, onderwerp voordat dit van die polisie se voorsieningswinkel na afdelings in provinsies en afdelings aangestuur word. Jakalia sê polisiebeamptes moet in alle tye ook hulle diensvuurwapens dra met 'n taktiese koord wat daaraan vasgemaak is, terwyl alle diensvuurwapens wat nie gebruik word nie in 'n goedgekeurde kluis of stoorkamer geberg moet word, het hy gesê. Louis Lebenberg sal na verwagting vandag weer vlugtig alleen in die Landdroshof in Bronkhorstspruit verskyn om te hoor waar hy op die waglys is vir 'n bed in die Weskoppies Psigiatriese Hospitaal. Die oomblik dat 'n bed beskikbaar raak, sal die ondersoekbeampte hom by die gevangenis moet uitteken sodat iemand anders nie dalk sy plek inneem nie. Die bron sê daar word gehoop dat Lebenberg sy waarneming kan ondergaan voordat hy weer op 13 Februarie saam met sy vrou Desi en hulle 7 medebeskuldigdes in die hof moet verskyn. Die saak sal moontlik in Februarie na die Hooggeregshof in Pretoria oorgeplaas word, waar 'n voorverhoor in April gehou sal word. Die hoofverhoor sal na verwagting Oktober 2026 begin. Die Hooggeregshof het voorlopige jaar op sy gesit vir hierdie groot saak. Reporters Without Borders sê Israel is verantwoordelik vir bykans die helfte van alle joernaliste wat vanjaar dood is, met 29 Palestynse verslaggewers wat deur die Israeliese magte in die Gaza-strook doodgemaak is. Israeliese aanvalle dra 43% by tot hierdie syfer wat Israel volgens RSF die gevaarlikste plek vir joernaliste gemaak het. Die dodelikste aanval was 'n dubbelaanval op hospitaal in die suide van die Gaza-strook op 25 Augustus hierdie jaar, waar tydens 5 joernaliste doodgeskiet is. Sedert die uitbreek van die oorlog in die Gaza-strook in Oktober 2023 is byna 220 joernaliste al doodgeskiet. Die Israeliese weermag sê hy teiken Hamas-lede, nie verslaggewers nie. Buitelandse verslaggewers word steeds nie daar toegelaat nie, behalwe onder streng militêre beheer is gesê.
Gesprekke tussen Canal Plus Suid-Afrika en Warner Brothers Discovery Incorporated oor 'n nuwing van die ooreenkoms vir inhoud op MultiChoice se DStv-platform het 'n dooie punt bereik weens die prys wat gevra word, soos die bronne wat vertroud is met hierdie kwessie. Ons verspreidingsooreenkoms met Warner Brothers Discovery sal na verwagting op 31 Desember verstryk, soos hy MultiChoice in 'n verklaring. Die moontlike verlies van kanale vir MultiChoice kom op 'n tydstip wanneer die maatskappy wat in September deur Frankryk se Canal Plus verkry is, sukkel om intekenare te kan behou. Die maatskappy met sy hoofkantoor in Johannesburg het byna 3 miljoen kliënte die afgelope 2 boekjare verloor. MultiChoice het verlede week 'n kennisgewing aan kliënte gestuur waarin hy sê dat 'n aantal Warner Brothers kanale moontlik nie meer van 1 Januarie beskikbaar sal wees nie. Die groep verloor ook toegang tot die Paramount Skydance Corporation se kanale, insluitend die gewille MTV buis, aangesien hy beplan om Suid-Afrika ook te verlaat. Hoewel kanale van tyd tot tyd bygevoeg of verwyder kan word, is daar tans geen verandering aan DStv se inteken geld nie. Paramount bied Afrika, MTV buis, CBS Justice en CBS Reality sal nie meer op ons platforms wees, het MultiChoice gesê. Die MultiChoice se Platinum pakket kos R979 per maand. Kommerwekkend, dis hoe die situasie op die Wes-Kaapse paaie in die eerste week van die feestyd beskryf word, nadat die Wes-Kaapse Departement van Mobiliteit bekend gemaak het dat 28 mense in 1 week op die provinsie se paaie gesterf het. Tussen 1 en 7 Desember is 21 noodlottige botsings aangemeld. Voetgangersterftes bly 'n beduidende uitdaging op paaie in hierdie provinsie met 12 sterftes, wat bykans die helfte van verlede week se padsterftes uitgemaak het. Dronkbestuur, spoed en voetgangergedrag is sleutelbydraers tot dodelike ongelukke. Meer as 200 geïntegreerde verkeersoperasies is in die eerste week van hierdie feestyd ontplooi, met meer as 33.000 voertuie wat voorgekeer is en 43 motoriste wat in hegtenis geneem is weens dronkbestuur. Net meer as 10.000 boetes is uitgereik weens onder meer verkeersoortredings wat verband hou met bestuurders en voertuiggeskiktheid. 'n Beroep is op die publiek gedoen om spoedgrense te respekteer en nie onder die invloed van drank of dwelms te bestuur nie. Met 9 benoemings, waaronder vir die beste rolprent, beste regisseur en beste draaiboekskrywer, steek Paul Thomas Anderson se One Battle After Another die grootste claim af vir die Golden Globes in 2026. Sentimental Value het 8 benoemings bygekry, terwyl Sinner 7, Hamlet 6 en Frankenstein en Wicked for Good elk 5 benoemings ontvang het. Neon het met 21 die meeste fliekbenoemings van alle verspreiders losgeslaan, terwyl Netflix met 22 benoemings bo aan die TV-lys pryk. Benewens die mededingende kategorieë is reeds aangekondig dat Helen Mirren die Cecil B. Mille toekenning sal ontvang vir haar lewensbydra, terwyl Sarah Jessica Parker met die Carol Burnett toekenning vereer sal word. Die 83ste Golden Globe toekennings vind plaas op Sondag 11 Januarie 2026 met die komediant Nikki Glaser wat na haar suksesvolle aanbieding van jaar weer as aanbieder sal optree. Die saak teen die wêreldbekende renosterteler John Hume is vir verdere ondersoek tot volgende jaar uitgestel. Die 83-jarige Hume en 5 ander onder wie 'n familielid, sy voormalige prokureur en sy plaasbestuurder staan tereg op 55 aanklagte wat verband hou met die onwettige handel in renosterhorings. Hume se voormalige plaas, Platinum Rhino, het sowat 2000 suidelike wit renosters gehuisves uit die plaas in 2023 verkoop omdat hy nie meer die renosters kon versorg is gesê. Hy het meer as 2 dekades lank met renosters geteel. Hoe mense mede-beskuldigdes was gisteroggend terug in die Landdroshof in Pretoria. Die staat het die hof om uitstel gevra sodat die polisie se ondersoek kan voltooi. Die verdediging het dit nie teengestaan nie. Die saak word in Februarie volgende jaar hervat en die beskuldigdes se borgtog is tot dan toe verleng. FNB se peiling oor verbruikersvertroue wat deur die Buro vir Ekonomiese Ondersoeke uitgevoer word, toon ook dat verbruikersvoel van jaar voor die feestyd swartgalliger as verlede jaar is. Die indeks word saamgestel uit telefoniese onderhoude met 500 mense van verskillende rasse en inkomstegroepe in stede. Die syfer is die verskil tussen die persentasie van die wat positiewer is as die wat negatiewer is. Van die 3 inkomstegroepe het rykes se vertroue weer gedaal van 11% tot 12% in die 4de kwartaal. Middelinkomstegroepe se vertroue het met 'n verrassende sprong betoon, maar is ook steeds negatief. Die indeks van die huishoudings wat 'n inkomste van tussen R5.000 en R20.000 per maand het, toon hulle vertroue het van 16 tot 8% verbeter. Hoe huishoudelike finansies daarna uitsien, is 'n positiewe syfer en positiewer as in die 3de kwartaal, maar laer as 'n jaar gelede.
Die groeikus jaar tot jaar gaan aan verwagting verlangsaam, vergelyk met die lewendige groei in die eerste 3 kwartale, dis omdat die 4de kwartaal vergelyk word met dieselfde kwartaal verlede jaar, toe die nuwe bedeling vir die volle tydperk in werking was. Die nuwe 2-potstelsel, wat onttrekkings uit aftreefondse moontlik gemaak het op 1 September verlede jaar in werking getree. Die Engelse en Walliese Cricketraad het bevestig die Engelse snelbouler Mark Wood sy deelname aan die reeks om die as is kort geknip. Die 35-jarige Wood het sy terugkeer tot toetskriket gemaak in die eerste toets in Perth nadat 'n knieoperasie om 8 maande lank op die krikelys gehou het. Hierdie snelbouler het reeds die tweede toets in Brisbane misgeloop weens sy besering en het in 'n sosiale media inskrywing sy teleurstelling daaroor uitgespreek. Ek is ongelooflik teleurgesteld dat die inspuitings en intensiewe mediese behandeling nie die gewenste uitwerking op my gehad het nie. Dit wil voorkom of my beserings erger is as wat verwag is. Die 28-jarige Matthew Fisher, wat onlangs vir die Engelse teen 'n Premiers elftal in Australië gespeel het, sal Wood vir die res van die reeks vervang. Die groentjie het slegs 1 toets vir sy land op sy kerfstok. Dit was in 2022 teen die Wes-Indiese eilande gewees. Die Australiese span het intussen ook bevestig dat die snelbouler Josh Hazlewood ook nie in enige van die oorblywende toetse vir die span in aksie sal wees nie. Pat Cummins, die Australiese kaptein en snelbouler, sal gereed wees om vanaf volgende Woensdag in Adelaide in die 3de toets terug te keer. Na die toets in Adelaide sal die spanne ook nog in Melbourne en Sydney in aksie wees teen mekaar. Al is die wedstryd in noorde van Engeland, glo Jared Keynes, losvoorspeler van die Leeu's, die Johannesburgers, kan Saterdag aan weer op die wenpad kom, nadat hulle die Newcastle Red Bulls in die Europese uitdagbeker wedstryd sal takel. Die 24-jarige Keynes, Eddie Davids, Mornay Brandon, Arif Skuman, Renzo Du Plessis, Gianni Lombard en Ricardo Creel is die enigste spelers wat in die nederlaag teen Benetton in aksie was, wat aan aanmerking gaan kom vir hierdie kragmeting met Newcastle. Die nuweling is oorgehaal, want vir baie van hulle is hierdie 'n kans om hulle te bewys wat in hulle steek. Volgens Keynes is daar in hierdie seisoen kwaai mededinging onder die Leeu's in die plek vir die span. Hoewel die Leeu's 2 jaar gelede op Ellis Park die Newcastle gespeel het, sal vir Keynes hulle 'n nuwe ervaring wees om die span op sy tuisveld Kingston Park te pak. Hoewel die Leeu's nog 'n kaptein in die afwesigheid van Frankie Horn vir hierdie kragmeting moet aanwys, blyk Keynes een van die gunstelinge te wees om hierdie titel te kan dra. Die Proteas is deur na die halfeindronde van die Afrika netbal toernooi in Lilongwe, Malawi. Die Malawiërs het na die 8ste plek op die wêreldranglys uitgesak. Hulle het maandag in hulle eerste wedstryd met 46 teenoor 42 teen Botswana deurgeskraap. Daar sal kommer wees oor Kanyisa Chawane, kaptein wat in die laaste kwart haar enkel verstuit het. Suid-Afrika se tweede oorwinning beteken hy's reeds in Saterdag se halfeindronde. Die Suid-Afrikaners het Tanzanië maandag met 104 teenoor 25 gewen. Rolien Struiker het Van der Berg in die laaste kwart vervang. Visser het in die derde kwart na die laaste vesting geskuif met Jamie van Wyk op halfdoel verdediger. Van Wyk het in die laaste kwart verdedigende vleuel gespeel. Smith en Visser is weer herenig. Uganda en Zimbabwe het gister se wedstryd in groep 2 met 59 teenoor 38 gewen. Die Proteas het nou 'n rusdag voor hulle groot wedstryd môre teen Botswana. Die Bloemfonteiner Martha Moshoane Sam is tans die waarnemer afrigter van hierdie bestuurspan. Suid-Afrika se manspan het gister sy wedstryd in groep 1 teen Zimbabwe met 42 teenoor 38 gewen. Die eindstryd word Sondag gespeel. Die Britse Ope om die gesogte Claret Jug sal in 2028 na Augustus geskuif word om 'n botsing by die Olimpiese Spele in Los Angeles te vermy. Golf se oudste major sal sy gebruikelike tyd geleef van middel Julie prys gee en van 3 tot 6 Augustus 2028 beslis word. Die spele in 2028 word vir 14 tot 30 Julie beplan, wat die golftoernooi op die Riviera buiteklap insluit. Die gasheerbaan vir 2028 is nog nie aangekondig nie. Die All Blacks speel in Julie in die eerste rugbytoets in hulle nuwe permanente rugbystadion in Christchurch teen Frankryk, meer as 15 jaar nadat 'n dodelike aardbewing in hierdie stad die sloping van Lancaster Park genoodsaak het. Nieu-Seeland verwelkom Frankryk op 4 Julie in die nasionale kampioenskap in die moderne TK stadion met 30,000 sitplekke, ook bekend as die One New Zealand Stadium. Die Canterbury Crusaders het na 'n tydelike tuiste by 'n klein rugbyliga stadion geskuif, maar die grootte daarvan het beteken dat die All Blacks sedert hierdie aardbewing slegs 5 keer in die stad gespeel het, die laaste keer in 2022 teen Argentinië. Scott Robertson, hoofafritter van die All Blacks, wat destyds vir die Crusaders gespeel en afgerig het, sê dit gaan 'n geskiedkundige geleentheid in Christchurch vir ons wees. Die All Blacks het ook tuistoetse in die Nasie Kampioenskap teen Italië in Wellington op 11 Julie en Ierland op 18 Julie in Auckland aangekondig. Die All Blacks speel tuis
die Bledisloe toets op 10 Oktober teen Australië op Eden Park in Auckland met die tweede toets in Sydney 'n week later. India die tuisspan het die wedstryd op 'n drafstap met 101 lopies gewen teen Suid-Afrika. Nie een van die Protea Kolwers kon iets uitgerig het nie en die lot is almal uit vir 'n skamele 74 lopies in die 13de bilbeerd. Dit is die laagste totaal tot nou toe nog in 'n T20 wedstryd vir hierdie Protea span. Die Proteas het die wedstryd egter goed begin en die tuisspan tot 175 vir 6 beperk. Lungigiri 3 vir 31 was die uitblinker in die Protea se balaanval. Luto Sipamla 2 vir 38 was van die dierkant gewees, maar het op kritieke oomblikke pakies vir sy span geneem. Aiden Makering met 14 aangeteken en Tristan Staps ook 14. Hulle kon nie aan die gang gekom het nie. Die gevaarligte het vroeg reeds in die beurt geflikker met die telling op 50 vir 5. Donovan Ferreira kon net 5 kry voordat hy ook agter die pakies uitgevang is van die draaie Varun Chakravarti se balwerk. Bumrah op 2 vir 17 was soort verwag is kookwater met die nuwe bal. Hardeep Singh 2 vir 14 en Chakravarti 2 vir 19. Agar Patel 2 vir 7 was ook almal in goeie vorm gewees. European Professional Club Rugby, die beheerliggaam vir die Kampioenebekerreeks, het Adrey Smith sy skorsing gister in 'n nuusverklaring bevestig. Daar is op 2 weke besluit, maar die straf is gehalveer danksy versagtende omstandighede. Smith het in sy verhoor aanvaar dat hy roekeloos was, maar aangevoer het dat dit nie 'n rooi kaart geregverdig het nie. Sy verduideliking is egter nie aanvaar nie. Die onafhanklike tugkomitee het bevind dat die speler doelbewus die speler op die grond getrap het en dat die rooi kaart wel korrek was. Advertensie van Netwerk 24 teken in en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkeu vir jou. U kan vir Diana of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sê jou voertuigregistrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek lyk so: Messina 21:37, Polokwane 17:30, Lephalale 20:37, Mbombela 17:22, Mahikeng 20:33, Pretoria 17:33, Johannesburg 16:30, Ermelo 12:22, Galagadi 23:38, Gaborone 22:36, Richards Bay 19:24, Pietermaritzburg 15:22, Durban 18:23, Port St Johns 16:20, Pongola 19:24, Maputo 22:29, Bethlehem 12:28, Bloemfontein 14:33, Allewal Noord 13:31, Welkom 18:33, Vryburg 19:35, Kimberley 18:34, Appington 19:38, Prieska 18:35, Springbok 15:35, Karasburg 17:37, Keetmanshoop 19:38, Mariental 22:37, Alexanderbaai 16:21, Brandvlei 17:34, Loederitsbaai 18:31, Vredendal 15:36, Kaapstad 17:26, Sutherland 11:28, George 16:21, Jeffreys Bay 15:23, Tabarra 13:24, Graaff-Reinet 12:25, Kapogolas 17:23, Daar 14:31, Molteno 7:23, Beaufort Wes 16:30, Oos-London 14 en 19 grade Celsius in die middag. Die markte vir die dag lyk so: die rand verhandel teen R17.05 teenoor die Amerikaanse dollar, die Australiese dollar kos R11.35, die euro verhandel teen R19.85, die pond kos R22.71, 'n yen kos 11 sent, die prys van silwer per fyn ons is $60.49 Amerikaanse sent, platinum per fyn ons is $1,694, palladium kos $1,511, goud per fyn ons is $4,213, Brent olie per vat is $62.49 Amerikaanse sent. Gedagte vir die dag. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'n Aangename dag word vir almal toegewens.